Alright, so hier is ons nou aan die binnekant van die dak. En soos wat ek vermoed het, daarso waar ek getrap het aan die buitekant van die dak, daarso is daai brace, daai purlin daarso is gebreek. So daar is ons geen meer kontak daarso vir daai sinkplaat daar nie. En dan ook hierdie support brace hierso. Hardloop al die pad van daai hoek af daarso. Kom hy so op en hy het heeltemal vergaan. Daai ding is geëet deur die termiete en deur waterskade. So hy is nogal 'n baie gevaarlike probleempie daai. Dan is hy gebrace hierdie kant ook. En dan gaan hy hier in. En dan nou hierdie ene wat hier moet wees. Hy is net gelas van daar tot hierso, maar hy is los hierso ook. Fantasties. Maar kom ons gaan nou in en kyk wat vind ons nog. Fantasties.